Goeiedag, dankie dat ek by jou kan inloer. Ek wil vandag 'n gedagte met jou deel. Hierdie gedagte is: moenie toelaat dat die golwe in jou boot inslaan nie. Jare gelede is ek betrokke by 'n behuisingsprojek en een van hierdie persone op hierdie komitee is 'n baie moeilike mens. Hy gaan uit sy pad uit om die lewe vir my moeilik te maak. Alles wat ek voorlê is verkeerd, ek is nie op tyd nie. En hy's net 'n baie moeilike persoon. En ek gaan om my lot te bekla by die munisipale bestuurder en ek het gehoop ek gaan nou 'n bietjie simpatie kry. En die munisipale bestuurder was nie baie simpatiekvol teenoor my nie. Inteendeel, hy het net vir my gesê: "Looi, moenie dat hierdie persoon onder jou vel inkom nie. Want wanneer die persoon onder jou vel is, dan kan hy jou beheer." Nou in Markus 4 lees ons van die disippels wat alles gedoen het wat reg was. Jesus sê vir hulle: "Kom ons vaar oor na die ander kant toe." En hierdie disippels het die regte ding gedoen. Hulle het Jesus in die boot ingelaai. Maar daardie nag is daar 'n geweldige storm op die see. Die Bybel sê inteendeel, die golwe het in die boot ingeslaan. Nou ek het gelees dat bote sink nie as gevolg van die water buite die boot nie, maar sink as gevolg van die water in die boot. En toe hierdie water in die boot inslaan, toe maak hulle vir Jesus wakker wat geslaap het reg deur hierdie storm en dadelik beskuldig hulle hom en sê: "Het jy ons nie meer lief nie? Gee nie om dat ons deur hierdie storm gaan nie." Jesus het opgestaan en uitgeroep: "Wees stil." En dadelik het die storm daar buite bedaar, maar ook die storm hier in die boot. Wat wil ek graag vandag vir jou sê? Los die oorlog op die slagveld. Moenie die oorlog huis toe bring nie. Die Bybel sê vir ons, Psalm 46 vers 11, "Wees stil en weet, ek is God." Terwyl die storms daar buite woed, wees stil, kry daai innerlike vrede dat God is nog steeds in beheer. En weet jy wat wonderlik is, wanneer ons Markus die 5de hoofstuk lees, dan sien ons die rede vir die storm. Want toe hulle aan die ander kant kom van die see, toe kom daar dadelik 'n man hier uit die grafte, die besetene van Gadara. En die vyand sal enigiets op jou pad sit om jou te veroorsaak dat jy nie kan uitleef jou doel hier op aarde nie, sodat jy kan twyfel aan die karakter van God. Miskien gaan jy vandag deur 'n oorlog. Wil ek jou graag nooi. Los die oorlog op die slagveld. Kry vrede, kry innerlike vrede. Moenie dat die golwe in jou boot inslaan nie. Die Here seën vir jou. Amen.